voor. Ene ou. Kom gebruik het sekunde. Kom, kom. Kom julle, gebruik het, gebruik het. Maak seker man, maak seker. Kom julle hande. Fuck off!
Hy wie hakkie bal. Kry hom terug, Simona, kry hom terug. Maar ek het net die ding sê, skrik ek oor jou. Ek het vir môre net 'n hamer vir sy sê. Okay. Dis nie. Ek wou dit daar sê. Dankie. Dit was. Thank you.